Druk asseblief op die subscribe knoppie. 566 hektaar wildplaas hier naby Vaalwater, so 30 km. Leer loop ons weer as die sonlig breek. Vaalwater lê stil en die grond praat terug. Onder daai rietdak langs die water se rand staan Chaka stil met die wêreld in sy hand. 'n Libbet kyk oor die dam se glas waar lelies dryf en die stilte vas. Petroleum lê by die vuur se rook. Hy ken elke spoor, elke veldpad se hoek. Drie huise staan so stories in lyn, gebou uit tyd en 'n man se pyn. Hier's nie geraas nie, net asem en grond. Hier koop jy nie grond nie, jy vat dit rond. Vaalwater se vuur brand stadig en diep, waar manne besluit en hul beloftes hou. Hier eet jy jou jag onder sterre se lig en jy weer is 'n lig en jy weer hierdie plekkies vir jou en jy weer hierdie plekkies vir jou. Vaalwater roep en hy los jou nie weer. Hier bou jy naam wat die jare oorleef. Die velde plaas, dis 'n lewe nog besluit om te leef. 5 kilometer rivier wat deur alles sny. Water wat sê jy sal hier nooit stry. Die veld lê wyd met wildse spoor en elke oggend begin weer van voor. Daar's kamers vol koel teen somerse hitte en stories wat wag vir mense wat sitte op daai houtdek met vuur in die nag, waar elke besluit net een wat vra. Jy voel dit hier voor jy dit verstaan. Hier's grond wat wag vir volgende maan. Vaalwater se vuur brand stadig en diep, waar manne besluit en hul beloftes hou. Hier eet jy jou jag onder sterre se lig en jy weet hierdie plek kies vir jou. Vaalwater se vuur brand stadig en diep, waar manne besluit en hul beloftes hou. Hier is nie net 'n plaas, dis 'n lewe wat wag as jy vandag nog besluit om te leef. Wit bakkie sny 'n spoor deur die soetveld se gras, verby die grastighuis waar die stilte jou vasdraai en pas. Die grondpad lê lank, die bome staan. Die prys wat jy sien is alles ingesluit, sak en pak. Die grond word besit. Dit is in 'n BTW geregistreerde entiteit. Hier is ons net vinnig die ons hier in die kamer, so jy kan sien hier is net, dis net hierdie een vertrek en hier is die slaapkamer. Daar's hy. Slaapkamer met 'n bed en dan is hier die woonkamer. Is net voor die aanvang van die jagseisoen. Nou, ek was een keer so 'n week gelede hier gewees. As jy daaraan dink om die grond in die mark sit te koop, praat met my. Dit het vreeslik gereën en ek het toe al daai stadium al so ver gery dat ek toe gedink het, nee, ek gaan nie nou weer teruggaan. En toe kry ek dan so 'n paar foto's. Dis seker, was seker die ou plaashuis gewees. En dan het ons hierdie chalet hier. Hierdie is 2 kamers, elkeen met 'n ensuite badkamer en dan is daar die groot huis, die hoofhuis daar binne met, dis net een slaapkamer, maar dis groot. Want die rede waarom dit so groot is, is die vorige eienaar was net hy en sy vrou gewees. Was net die twee van hulle gewees. Daar's 'n groot woonkamer, heeltemal oop plan daar. Tweede chalet. Ek was 'n paar dae gelede, toe ek vorige keer hier was, toe het so vredig gereën het, toe was ek gou-gou daar in gewees. Pragtige natuurskoon. Ons gaan gou-gou hier in. Topografie is plat, golwend. Een ding wat my van hierdie, ek gebruik 'n DJI kamera stabiliseerder en die ding het die gewoonte om sommer net so vas te hak wanneer op 'n spesifieke punt. Ek weet nie of as jy in iets raak, en hier is die braai area en nou gaan ek gou vir jou wys hoe lyk, daar is die swembad gedeelte. Dit was seker die van my lewe se ou huis gewees, plaashuis gewees. Nog 'n ding, 70% van die mense wat my video's kyk, is nie subscribers. So druk net op die subscribe knoppie en ek gaan vir jou beloof om vir jou pragtige materiaal te bring van nog meer plase, en as jy, hoe meer jy klik, hoe meer en reageer onder aan die video. En hoe meer mense reageer, dan gaan sien ander mense my plase en ek kry die kans om meer plase te gaan lys. Hier is nog die een van die chalets wat jy kan sien en ons nou gaan ek gou 'n draai ry en dan gaan ons 'n bietjie kyk of ek die buffels kan sien vir hierdie geleentheid. My naam is Gerrie Erasmus. Ek maak video's van wildplase en landbougrond. As jy daaraan dink om die grond in die Mark te koop, praat met my en ek wens jou 'n winsgewende dag. Die video gaan sien is 'n 566 hektaar wildplaas hier in die Vaalwater omgewing, maar dit is, ek wil sê, dit val in Ellisras distrik. Een van my interessant in hierdie gedeelte is hier hierdie wêreld is, jy kry hier soos baie water. Soos hier's hierdie riviertjies. Kyk, kom ons ontdek 'n bietjie hierdie huisie. Hierdie is nie deel 4 chalets, hierdie is iets anders. Hierdie is meer dit, kom ons kyk. Ek het nou net die skakelaar aangesit, maar lyk my die elektrisiteit, ja, elektrisiteit is af hierso. So hierdie is ek het die vloer voel vir my nie as dit solied is nie. Hierdie vloer voel vir my solied. Wat is hier? En hier is, hoeveel kamers is hier? Is 1, 2, hier's nog 'n kamer, hier's 'n badkamer. Hier is 'n kamer. En hier is 'n lekker groter kamer. Kyk daar hier met 'n badkamer en dan het jy ook hierdie lekker uitsig hierso. Hoe hou jy daarvan? Ons is nou daar buite gewees. Hier is die toilet. Gewoonlik moet ek altyd die toilet se deksels afklap. Ek het dit nie nou gedoen. Maar ons is nou daar by daai chalet gewees, daar ene daar. Ons was daar gewees en toe het ek daar uitgestap. Nou kom ons kyk hoe lyk die res van die plek. Kom ons kyk wat lees hierdie mense, wat word hier gelees is vir seker al die besoekers. Hier is paar Afrikaanse boeke in Afrikaans ook. Hier is die kombuis en dan is hier ook 'n braai area. Ek sê hierdie is nie deel van hierdie huis nie. Laat ek net met kom ons gaan terug en maak ek gou al die deure toe. Dit is wat jy hier kry. Dis die uitgang, daar is die swembad en ja, hier is so 'n tipe van hier, dalk is hierdie van my lewe se daar die oorspronklike huis gewees. Dan gaan 'n mens, daar is een chalet. Daar is ene, daar ver agter is nog ene en deur agter is nog een en dan het jy vier. Dan het mense hier die huise hier. So wat kan ek jou vertel van die gebied? Die hoofaktiwiteit hier rond is maar safari, jagbedrywe, die mense, die buurman oorkant, die buurman langsaan. Ek was so 2, 3 maande gelede by die een van die bure nie ver hier vandaan en nog 'n ding is hier is 'n wat jy hier gaan oplet is dat hier is op my video's, hier is 'n rivier wat deur die grond vloei. So eintlik word, dis nie regtig rivier, mis maar so berg. Se stroompie word gevoed uit 'n fontein en 'n waterbron en die oog van die waterbron is seker so 2 km van hier af. Hy droog so af en toe op, so hier in omtrent in September omtrent of so Julie, September, dan droog hy op. Dan word hy, maar sodra weer begin reën, dan kry jy weer water. Die reenseisoen hier is omtrent is so min of meer van hier in hierdie spesifieke area gebied is omtrent so regio is so van 10 20 Oktober omtrent 20 Oktober om begin het reën. Hierdie chalet dink ek gaan gesluit wees. Ons gaan nou net gou-gou kyk. Ek was nog nie, want ek het net gevra dat net twee van hulle oop sou wees. Kyk net hierdie mooi uitsig. Man, is dit nie vir jou mooi? Kyk net hier. Kyk net daar. Pragtige uitsig. Hy is op slot. Jy kan nou net hier deur kyk. Hier's niemand hier. Jy kan duidelik sien hier's nie mense wat hier binne woon. Hy's leeg. Al die inligting, alles wat jy wil weet, gaan jy in die beskrywing kry. Ek het ook 'n nuusbrief, 'n e-mail nuusbrief. So as jy wil my nuusbrief wil sien met al die plase wat ek adverteer, as ek 'n nuwe plaas kry, WhatsApp net vir my jou e-posadres asseblief. Dan sit ek vir jou op my lys. Die hele terrein hier is omheind met soos hierdie Nyala draad. Daar sy Nyala heining. En daar is die eerste chalet. Daar's nommer 2. Daar's nommer 3 en daar ver agter is nommer 4. En dan het jy die huis met die swembad. Wil jy gou gaan kyk hoe dit daar lyk? Kom ons gaan. Daar is die res van die geboue. Daar's die een van die swembad is daar, maar kom ons gaan kyk gou hier. Dit word voorberei vir die aankomende gaste. So hier's elkeen van hierdie vier chalets 'n klein kombuis in en dis 'n kamer en 'n badkamer en dit is jou uitsig wat jy van hier af kry. Nou daar's 'n skuur met 'n trekker en die implemente, alles is ingesluit. Net nog 'n ding is 70% van die mense wat my video's kyk is nie subscribers. So druk net op die subscribe knoppie. Die lokasie, die plek, die pin van die plek wil sien, stuur net vir my 'n WhatsApp. Dan weet jy presies waar dit is. Dit is 'n L-vormige eiendom hierdie. Wens jou 'n winsgewende dag.